by PIC vandag, wil ek net vir julle sê, hierdie plek is ongelooflik. Hulle is verantwoordelik vir 65% indien nie meer nie van die land se varkgenetika. Maar die varkgenetika kom van 'n baie ver plek, koue plek, hulle noem hom Kanada. Nou daar is ons 'n beerstasie daarso en al die semen word vandaar elke 7 weke na Suid-Afrika toe ingevoer. Dis hoe hulle verseker dat ons varkproduk die beste is. Dit wat jy op jou tafel sit is as gevolg van PIC. En om jou net 'n idee te gee, hierdie is 'n strooitjie. Daar is nie 'n kans dat jy eers 'n milkshake deur hierdie ding kan trek nie. Nou binne in hierdie strooitjie is semen. Dis ongelooflik wat 'n mens leer in so 'n kort tydjie. Hier sal jy boer, dit is jou.